volgende op skemergrond. Hyselus in 'n tyd en ek weet nie wat fout is. Weet jy miskien enigiets? Ronnie loop ook nou al die laaste ruk met 'n donker wolk oor hom. Ek het gehoor Kevin het jou gesien rook met die kragboks kollies. Hy was net een keer. Ek beloof. Jy sê wat gesê dat jy kan nie 'n ligbek vertrou nie. Moet ek nou op om jou te vertrou? Loop net. Anders skree ek so hard soos ek kan. Laat die hele huis kan hoor wat jy gedoen het en wat gemorsie is. Het jy ooit uitgefigure wie responsible was vir die breakdown? Ons vermoed sabotasie, maar ek kan nie dink wie so iets sou wou doen nie. Mamy weet ons dinge tussen Hazel en Ronnie is nie lekker nie. Maar dit verduidelik hoekom sy dit op Christine uithaal. Mamy moet liever self met Hazel praat. So daar is iets wat ek nie weet nie. My hele lewe is besig om met mekaar te val. Die minste wat jy kan doen is om vir my pet te maak. Ek gaan vir hulle alles vertel. Sodat hulle weet van die verlede en die toekoms. Das is 'n toekoms tussen ons. Jy weet ek sal jou nooit in 'n ding indwing nie. Maar almal kan sien dat jy nie lekker is nie. Mense gaan uit hulle eie begine praat. Nou dag sal kom. Wat jy nou net aan my gedoen het. Hoor jy my? Ek het slegte nuus. Praat kat. Iemand het oom Abel se graf gewendelis. Ek dink Hazel is nog ontsteld met my. Hazel sal vir ons sê wat haar pla wanneer sy gereed is. Al my planne is besig om uit te week. Ek het later 'n meeting met die Low Ladies. Die poppe gaan dans.